Psalm 5. Vir die musiekleier met fluite, 'n Psalm van David. O Here, luister na my woorde, let op my versoeking. Gee ag op die stem van my hulpgeroep, my koning en my God, want tot U bid ek. In die môre, Here, sal U my stem hoor. In die môre sal ek dit aan U voorlê en afwag. Want U is nie 'n God wat behaag het in goddeloosheid nie. Die kwaaddoener sal by U nie vertoef nie. Die onsinnige sal voor U oë nie standhou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. U sal die leunsprekers laat omkom. Van die man van bloed en bedrog het die Here 'n afskuw. Maar ek, deur die grootheid van U goedertierenheid mag ek in U huis ingaan. My buig na U heilige tempel in U vrees. Here, lei my in U geregtigheid om my vyande ontwil. Maak U weg voor my reg. Want in hulle mond is niks betroubaars nie. Hulle binneste bring onheil. Hulle keel is 'n oop graf. Hulle maak hul tong glad. Verklaar hulle skuldig, o God. Laat hulle val deur hul planne. Dryf hulle weg oor die menigte van hulle oortredinge, want hulle is wederstrewig teen U. Maar laat hulle almal bly wees wat by U skuil. Laat hulle vir ewig jubel en beskud U hulle. En laat in U juig die wat U naam liefhet. Want U seën die regverdige, o Here. U omring hom met welbehae soos met 'n skild. Thank you.